Ek kry gereeld navrae van spelers wat my vra waar kan hulle rebounds dis koop vir oefening. So daar's 'n baie maklike manier om dit te maak. So kom ek wys vir julle van naby af. Jy het so 'n vormpie nodig en dan jy die vormpie uitgesny het, dan druk jy hom net so lekker laat hy buig en dan sit jy mos maar net 'n skroefie daarin. Maar kom ek wys vir jou wat se plastiek het jy nodig. So jy het 'n 2 liter roomysbak se deksel nodig. Jy kan ongelukkig net een uit 'n deksel uitsny. En 'n 2 liter roomysbak se deksel werk ideaal want dis 'n lekker harde plastiek. Jy kan ook van hierdie leers gebruik, maar hierdie een is te pap. Jy moet 'n redelike gestewige leer of enige plastiek afskorting, maar dit moet 'n harde een wees sodat as jy hom buig, dat hy daar in daai posisie bly. So dis baie maklik, goedkoop en eenvoudig om te maak.